Sorteer my kamer uit, mevrou. Okay, ek sit hier nou net hier so, want vir nou gaan ons net met die werk. Help my. Van die goed is make-up. Dis oop. Okay, dis my sussie. Ek sê vir jou. Ek gebruik halfte van die goed nie. Okay, dis die nuwe mascara wat ek gekoop het en ek gebruik dit nie eens nie. Ah, waar is die doppie van die ding? Julle wat ook al ek nou net hier ingekry het. Dis baie random. Vaseline. 'n Doppie van 'n kers. En twee balletjies. Ek weet nie eens wat in my kamer aangaan nie. Wat is hier binne? O, make-up borseltjies. Okay, wel, ek weet nie eens waar die ding is van die nie. Ek gaan net my asblik reg kry. Kom maar kyk of ek die gul kan kry. Sly, ek gaan dit net hier sit. Die skynende asblik wat baie mooi is. Ek gaan ook net my rekkie sak reg kry. Sit my rekkie sak net daar. Oh, okay. Dis nie eens myne. My gunsteling lip is baie so nou sit oop. As dit klaar is, gaan ek daai, ek sien oral op my For You page dat daar sulke 11 ding is, nê, van 11 foundation, maar hulle het nie in dit Suid-Afrika nie, maar jy sien dit so op TikTok en dan maak hulle dit soos 'n lipstick, soos 'n blush. Dan as dit klaar is en dan maak hulle dit in blush. Party mense wag nie eens nie, hulle haal dit net uit. Sulke duur goed. Okay, hier is 'n oorbel hier binne, for what no reason what. Okay. Amper dog ek my ma kom hier. Julle, my tyd hardloop so vinnig uit. Okay, ek gaan net so lank alles uithaal en alles, dan gaan ons dit in part 2 regmaak. So ja. Ek weet nie wat moet nog hier inkom nie. Ek het so min skincare. Waar is my make-up? Waar is my make-up? O, dis hier binne. Ek is dom. Okay, julle kom terug vir part 2.